Uit familie. Zoals ik beloof het, ons gaat nog net zo kort eetbreak vatten en dan gaat ons ongeveer gooi verder. Ik zal achterkomen, ik het nou, ja, daar moest gepost, en die captions en die goed was Engels geweest, maar tot wat ik bij de huis kwam, toen heeft hij aan mij duidelijk gezegd, als ik nou bij de huis moet komen, maar een keer foto's en video's en die goed was los. En voice messages of verder communiceren tegen die voice of die audio. Zoals wat ik nog ga doen. Ik weet als een man wat tussen, kijk zoals wat is jouw naam. Een van die mannen op Facebook aan zei, Mr. Serif was binnen of YouTube owens. Yo, it's your boy. Alright, klonk goed. Ik heb nog niet zo goed dingen. Intro dan is ook iemand zei, hey, dat is voice hier zo. Zo, ik zou jammer dat ik je teleurstel, ne. Ik nog niet iets te intonen, maar ons werken aan hoor. Zou me nog niet waken, ne. Daar is nog zo bij je goed is wat ons moet gesjaald is zo. Maar die mijn ding zoals ze het aan het begin. Zo moet ik kijken. Wat ons hier op WhatsApp doen, kan ons asiel inkrijgen, die kan ons asiel winteren, kan ons een plat trekken en hier is het duidelijk van mij instructie gegeven. Zeg voor allemaal, of zet een boodschap op, wat de uitnodiging maakt aan allemaal, zoals nou, als ik zeg allemaal dan bedoel ik, of dan verwijs ik naar broers en zusters, dat nu alle pad en comediëren wat weet, hoe die dingen werken en hoe die geest communiceert of praat met ons en zo. Net zodat, hoe kan ik zeggen, die boodschap sterker kan tegenkomen om je ziel te winnen. Zo, een van die broers heeft gereageerd op mijn boodschap en ik ga het nou zomaar daarbij dijskrif beginnen. Ik zie nou zoals ik nou beginnen die voice notes nou aansteken of maken. Wat ze laten mensen net toe om een minuut in 30 seconden te praten en dan moet ze die upload neerzetten. Zo, dat gaan we maken die mag doen, want die goed moet geleid worden, maar wees geduldig, ne? Wees rustig en luister aandachtig. Ik zal ook voorstellen dat probeer het luisteren wanneer je lekker op een stil plek is en maar maak tijd voor dat. Je kan even je headphones ook aanzetten. Kan ik zeggen, dat is voor mij bij een nice manier eigenlijk, want als je niet die audio weet, dan kan je niet die persoon zien wat praat aan de andere kant en dat is eigenlijk, het werkt eigenlijk bij je beter, want dat je helpt mensen of het leren mensen om te luisteren en niet te kijken naar die persoon, want zodra ze die persoon zijn gezicht zien, dan gaan je altijd denken ze die persoon wat praat en niet zo veel kan concentreren op die wat hierom praten. Oké, zoals bij die heel eerste post wat opgegaan is vanochtend, was melding gemaakt van de titel. Maar en hij oomblik toe daar is bij een bekende song, die bij mensen kennen hem. Hij gaat zo nog niet los is op mijn mooie stem, maar ik moet het nog zingen. Ik moet het terug zingen. How do you get this? Hey, je net te praten. Nobody's supposed to be here. No. Ook ben ik opgezet dat als zo'n hoe ze me nog gezegd van waar die zuster aan bevindt het niet. Op een plek van kan ik zeggen een plek, kom eens in het een plek van vernieuwing man.
'n fris staat of net iets waaraan sy nie aangewoond was nie, né? So, hy song het nooit mooi gepas daar so. Want niemand is veronderstel mos om haar te wees waar dit is. Ik praat nou specifiek van ons leven ons nog vandaag. En ons kan een klomp goed doen. Ons kan werk, ons kan trouw. Zo, dat is ook klomp goed om te doen. Maar als het klomp, als een maagdom goed wat ons kan doen vandaag, nee. En ons moet even onderstel om kan ik zeggen, alles daar te kan genieten zo niet. Of het moest niet mondelijk geweest het voor ons. Maar daar was iets gedaan wat het moeilijk gemaakt heeft. En dat is waar ons naartoe werk met die story. Ons gaan praten over hoe die zuster aan aangekomen. Wat ze vandaag is. Zoals die foto wat nou op zijn. En dan moest hij naast staan en zuster uitgevat. En she's got something in her hand. Hij papier hoe het is aangekomen. En wat is aan hoe wat het zij aan gedaan of wat maakt haar speciaal of wat het haar anders gemaakt. Dat zij aan daar kan uitkomen zo lekker post met de dingen in je hand en uitgevat staan. Oké, so ja, net om weer te herhalen, want dat is baie belangrijk. Hoe het die zuster gekomen tot bij die dag nou, bij die 23 juni 2026. Oké, so, kom ik vat julle terug. 15 jaar geleden, hè, toen weer die zuster asiaal bevindt op een plek wat sy nooit gedink het sy sal wees nie. Sy het haar ouers verlaat, né? Met groot drome. Sy is Kaap toe waar sy besig was ook met 'n graad. Sy het dit nie klaar gemaak nie. En met alles hy teleurstelling en goeders het sy altyd haarself beloof dat sy moet hy graad gaan voltooi. Sy is van nature, sal mens nou sê, sy is 'n natural born goal-getter, né? So, dit werd altyd vir haar gepla dat sy nie hy graad klaar gemaak het nie. Maar daai spesifieke graad wat sy nou gefail het, was die eindelike ding wat sy regtig wou doen nie. Sy wou 'n onderwyser wees. So het sy altyd dit maar nog rondgedra in haar agter. En altyd gedink aan hoe gaan sy maak, want kyk, in die tyd van haar lewe, en dan die altyd nou net aan kostes. Die kostes wat die goed, wat gaat die ding my die sak uitzaag om die ding te kry of om het te bekom. So daai was altyd vir sal nie sê 'n hold up, maar dit was 'n struikelblok, die finansiële implikaties wat so kursus nou kan ek sê wat dit veel sal kos nou om so 'n kursus te voltooi en alles daai. Maar sy het altyd in haar agterdra, het was altyd daar so, dat sy baie graag onderwyser graad wil voltooi, alles daai. Sy het nooit geweet, sy het kom ek so, het sy maar nou aangegaan, en 'n paar jare het verby gegaan, sy het hier en daar toe werk gekry, paar goeie werk het gekry, een van die werk het sy so goed gedoen, dat sy later aan vir 'n motor kon koop. Aangegaan, soos enige dame mos maar hou van klere,
skoene, die haartjies, net die voorkoms, overal, daar maar ook van voorkoms, altyd, sê mens, op dat ek wil so min as moontlik Engelse woorde gebruik, want ek is duidelik strak dat jy moet nou oorswitch van Engels na Afrikaans toe. So ek gaan ook try om soveel as moontlik Afrikaans te hou. Okay. So ja, fast forward 'n paar jaar, sy kon kar koop, sy kon vir haar mooi klere koop, alles wat 'n dame begeer, sal ek maar sê. Ja. Maar toe het daar weer klomp dinge oor haar pad gekom. En sy bevand dat toe op 'n plek wat sy alles letterlik verloor en het was net 'n kombinasie van baie klomp goeders wat haar seer gemaak het en haar afgebreek het en haar hele menswees tot stilstand gebring het. Of, kom ons sê so, sy het tot aan die einde van haar seer gekom. So, ek het genoem dat ek het die vraag moes nou, of nie die vraag nie, ek het genoem dat as er enige iemand is wat in sy gees voel dat hy wil bydra tot die storie, net om die storie, wat hy weet die storie gaan beter maak, en moet hy nie bang wees om van my 'n boodskap te stuur privaat, so nie, want as jy enige iets aanpak wat God se naam betref, of as jy God se naam gebruik, dan moet jy altyd weet, is baie belangrik om nie alleen dit te doen nie. So onthou daai altyd, ek kan nie alleen iets aanpak as ek God se naam gebruik nie. So een van die broers het toe gereageer, hy het vir my 'n privaat boodskap gestuur en hy sê vir my, knegt, gaan lees 1 Konings 17. En ek was so dankbaar, maar ek het in die oomblik het ek nou nie toegang tot internet. Ek het WhatsApp data, maar ek het nie toegang tot internet om nou te gaan kyk die skrip sodat ek hom gaan lees, want ek kan met my kop uit die. En ek het my Bybel by my vandag. Ek het die app op die phone, maar ek kan nie ingaan nie. En ek het hier offline Bybel app. So ek vra toe vir die knegt asseblief screenshot van my skrip sodat ek dit kan lees, en ek wil dit byvoeg aan die storie. En onmiddellik het die broer vir my het aangestuur en ek sit nou weer oop met die Bybel voor my, soos ek nou vir julle vertel, jy altyd gaan ek die Bybel bly, soeke vrae dit net toe, wees geduldig saam met my, ek gaan toe die beste van my moe probeer om die storie vir julle lekker deur te gee, man. Te maak, is nou 'n bietjie laat in die aand, so ons gaat die grappies minimaal hou, en ek wil, kan ek sê, voor ek gaan slaap, wil ek het net deurgee, so baie mense gaan dit miskien nou lees, maar die rest kan gister op sy eie tyd morgenoggend, wanneer hy op het afkom, deur het gaan en luister en so. Maar die skrip wat die knegt my deurgegee het, ek gaan nie sy naam gee nie, want baie kere, kan ek sê, 'n naam of 'n persoon, of as hy sê wie het dit gedoen of wie het dit gesê, dan maak jy onmiddellik 'n deur oop vir die donkerte om in te kom. Ek sal weer 'n bietjie oor explain, maar wat ek daarmee eintlik wil sê is, as jy iets deel of so, probeer om name of mense niet te veel detail te gee rondom die persoon, of net die persoon se naam sommer noem, want
Hij was baie ongelukkig wat Jesus gepraat en sê daar was 'n man. So nie so ek gaan nou net sê hasekneg. So jy het hier gesê die een se naam, die een se van en so nie, want jy het al weet as hy nou 'n naam koppel, dan gaat die donkerte iemand inspireer om dan iets lelijks te maken. So die het altyd seker gemaak dat ons bly maar, kyk soos, hy sal sommer sê, een van julle gaan my verraai. Hy weet wie, maar hy sal nie nog sê nie. So draai om nie altyd name van mense vind dit baie moeilik om God in 'n persoon te sien. Hulle sien net die persoon. En dan kyk hulle hoe hy persoon is en dan maak hulle oordeel volgens die persoon en nie volgens God nie. So kom ons probeer om nie name so rond te slinger. So net om dan die boodskap of dat wat ons wil oordra, die storie te beskerm, laat hy suiwer bly en laat hy krag behou waarvoor hy bedoel is. So die skrif wat die knegt gegee dit is 1 Konings 17 en hy is op hier voor my, ek gaan hom lees, maar ek gaan hom nie heeltemal lees, ek gaan net so amper soos 'n opsomming van dit maak. So aan die begin van dit is dit waar een van God se profete 'n opdrag kry om 'n droogte aan te kondig. Right? So die Here sê toe vir hom dat hy moet gaan wegkruip. Hy moet gaan wegkruip en die Here sê vir hom waar hy moet gaan wegkruip. En hy het soos 'n kan ek sê God beloof hom toe dat hy hoef nie te worry oor wat hy gaan eet nie. Hy sê hy gaan die kraaie beveel om vir jou te sorg. Nou mense, as hy op jouself aandink, 'n voeltjie bring vir jou kos of 'n voeltjie moet vir jou sorg. Sê nou iemand sê vir jou so iets nou, kyk jy wil hê jy moet gewoon met daan toe gaan, waar niemand jou kan sien nie. Maar nie nog worry nie. Harde voel kom met KFC of iets of so. Jy gaan ons, ja, jy gaan ons lag maar wat sê, asseblief, jy net jou ander speelplek hoor. Want waar gaat jy nou die persoon ernstig op wat iemand vir jou so instruksie gee, maar die profeet, hy dink nie nog 2 keer en hy doen net soos hy beveel word deur God. Right? En dan bring ek kraaie nou vir hom elke oggend brood en vleis en dan ook in die aand bring ek kraaie weer vir hom brood en vleis. Maar nou die water, hy sê water het hy gedrink by een van die spruite. Maar die spruit het opgedroog en die Here het mos nog hom opdrag gegee om aan te kondig. Hy moet 'n droogte aankondig. So toe die water eventually opgedroog. Of uiteindelik het die water opgedroog. Jammer vir die Engels. Eindelijk het die water opgedroog. En toe kan hy nou nie meer water kry. En toe kom die Here weer en die Here sê van oké, jy moet nou beweeg van die plek af. En beweeg. En jy gaan nou laat iemand anders voor sorg. 'n weduwee. So waar hy nou aankom, toe was die weduwee daar besig om oud by mekaar te maak. En sy is besig om oud by mekaar te maak, want sy wil vir haar en haar kind iets gaan maak om te eet. En sy, die profeet vra toe vir haar 'n bietjie water. En terwyl sy dit gaan haal, roep hy nog agterna, maar sy moet vir 'n stukkie brood ook bring. En sy sê toe vir hom, sy het die brood nie, maar sy het daarom nog meel by die huis.
En hij zijn nog olie ook nog, maar hij is al laatste. En sy sê sy gaan nou maar nog net daai bietjie vir haar seun gaar maak. En dan kan hulle maar sommer sterf, want hy is hulle laaste. Hulle het nie nog, hy is hulle laaste. En die profeet sê te vir haar, nee, maar sy moet nie bekommerd wees nie, man. Sy moet net vir hom die, kan ek sê, die boot nou maak en alles hy. En toe sê hy nog van, ja, maar hy wil nie enige boot nie, maar hy wil een roostig koek hê. Nou die mensen, of dan nog net jouself in, dat is zo laatst, maar die ou wil nou nog lekker, die oude menu, hy ging nou vir jou, hy sê, nee, soort my uit, geef my een roostig koek, nie enige, dan nie, kan my sê, uit een speciale versoek, en hy sê vir haar toe, doen jy vir my, en dan kan jy vir jy en jou kind sorg. Nou, dan moet jy ook jouself indink, ne, jy moet jou laastes gee, en dan, maar jy in jou sienkie, moet ook nog eet of lewe, afan, sy doen het toe, ne, en, net daarna toe sê die profeet vir haar, so sê die Here God van Israel, jou meel sal nie opraak nie, en die olie sal nie minder word nie, totdat die Here laat reën op die droogte. Sy gaan maak toe, net soos die profeet gesê het, en net toe wat sy die opdrag uitvoer, het hulle genoeg gehad om te eet, sy en haar hele gesin. Die meel het die opgeraak en die olie het die minder geword, net soos die Here haar beloof het. Nou die profeet, maar dit was die Here, reg? En in die tyd het die vrou, kan ek sê, die eienaar nou van die huis mos nou, sy seentjie word toe siek, en hy word toe al hoe sieker, totdat die laaste asem uitgeblaas het. Toe sê sy vir Elia, maar kyk wat het jy nou gedoen, en jy is 'n man van God. En nou na my toe gekom, om my sonde aan die lig te bring en my seentjie daarop te laat doodgaan. Hy sê vir haar, gee jou kind hier, en hy tel hom op van haar skoot af, en toe draai die kind na die boerkamer toe, waar hy nou haar by hulle thuis gaan het, en lê hom op die bed neer en bid tot die Here. Hy sê toe, Here my God, wil u nou oor hierdie weduwee by wie ek bly 'n ram bring, deur haar kind te laat sterf. Toe gaan lê hy 3 maal bo oor die kind en smeek die Here, Here my God, laat die lewe tog terugkom in die kind. Die Here het Elia se gebed verhoor. Die lewe het teruggekom en die kind het gelewe. Toe bang Elia die kind van die boerkamer af onder toe en gee hom vir sy ma en sê, kyk, jou seentjie leef. Die vrou sê toe vir Elia, nou weet ek dat u 'n man van God is en dat wat die Here deur u sê die waarheid is. Okay. En daai is nou die laaste versie. Goeiemôre almal. Ons vorder mooi. Net gou net iets vir julle sê dat gisteraand wat ek nou die storie wil klaarmaak en kan ek sê alles wil deurgee vir julle. Toe verdwyn. Ek het so gelag, toe verdwyn die audio boodskappe. En ek dink ook ek kom en raak maar nog rustig en gaan rus maar nou slaap en verder weer verder in die oggend, maar toe weet ek nou al hier so klom voice notes upload. En kan ek sê, ek dink toe eers like dit, en nou so klom informasie van die storie wat nou verloor is.
En dan moet ik alles weer record. Maar ik denk dat ook niet is fijn. Misschien is het God's manier om voor mij te zeggen, oké, daar zie. Kan ik zeggen, dat is hoe je dat is hoe je bedoelt het. Ik heb misschien iets uitgelaat of ik het bijgehouden bij de instructies zoals hij gezegd had. Dan ik maar nog zo een eigen. Maar los ik het maar naar daar en gaan eruit. Maar wat ik toe doen, dat ik maak me toe extra recordings net om voor mij te herinneren aan alles wat ik nou ontvang heb bij die geest. Want soms als een mens iets hoort van God af en je reageert onmiddellijk of je schrijft het neer en dan verloor je die informatie. En ik was toen een beetje worried van, hij was nou baie goed als en is moeilijk om dan weer precies te onthouden wat de informatie alles daar was en zo. En ik wil moest nog baie graag niks uitlaten. Maar ja, dat is wat trouw. En ik maak extra backup recordings net om voor mij een beetje te helpen als ik nog moet verder gaan. En ik kon toen die schriftdeel wat die een broer van mij gegeven heeft. En dat is nou waar die vorige post opgehouden. Dus ik vraag hem verschonen, het is nou eens verder gaan, maar daar is wat gebeurd. Ik wil niet zo baie skriften praten, want het is voor allemaal, ik praat met allemaal, maar met teken, wat ik zeg, ons teken, kan ik praat, met teken, maar ons teken, is nog nou mijn ziel te winnen. Zo, een mens wil baie graag zo eenvoudig als mogelijk communiceren, zodat je die een kan direct aan die persoon zijn geest en praat of in zijn achten. Iemand wat ons nog niet gered is, of wedergeboren is, want als ik nog in de Bijbel goed praat en het kan iemand afschrikken, wat die, hoe kan ik zeggen, wat nog eens zo Bijbel lees of net, het gaat niet zin maken om een schrift te praten. Nou niet zo, weet ik nou, probeer om zo min als mogelijk, ja, te verwijzen naar tekstversen en zo. Maar die reden waarom ik nou die, hij is nog een beetje lang gepraat, maar waarom ik dat noem is, toen waar die voice notes verdwijnen. Hij is een schrift wat die jaren moest nog zeggen van, zoals een Satan, hij is hij beheert oor die golven in de lucht. Zo weet nog nou klank travel door de lucht en zo. Zo dat is nou wat hij probeert om hij informatie te stellen. De klank, want hij is zijn territory. Of hij specialiseert om klank te manipuleren of te stelen of. Maar nou ja, ons is weer terug en ons praat nou verder. Zo dan wil ik bij je graag die volgende schrift lezen. Nou die schrift, het was een woord geweest. Kijk, die 60, oké. Ja, dit is. Oké. Dit gaan ook om, ne? Dit gaan ook om. Zo, toen ik nou gaan die schrift weer aanzoek nou die 60 werd moest nou een plek bevindt, ne? Waar zij gevoel het, nee, wat het is klaar met haar. Het is klaar met haar. Zo, zeg maar, een plek van donkerte, plek van leegheid, of zoals je vorige geschreven zei, een plek van droogte. Kom eens noem het zo, een plek van droogte. Right. Zo het ze me nog gehoord van, maar daar is een oplossing voor haar situatie. En die oplossing is van zo'n aard dat jij moet vergeten van
waar je is, of die positie wat je jezelf in bevindt. Je moet nou omzwaai of jouw gedrag of jouw manier van denken goed moet nou omzwaaien naar die oplossing toe, of die persoon, wat we zeggen, die kracht of die dokter of die, kom ons noemen, die herstelwerker, ja. Je moet nou denken, joh, kan die persoon mijn situatie veranderen voor mij. So dat is ook om te zeggen, die zuster daar bevindt bij een plek wat zij nog nooit geweest heeft. En zij maakt toe, het is eigenlijk aan nou niet gasten was haar pauze had opgeleid wat zij dus snot en tranen en helemaal klaar, slaan gevoel. En zij is bij die herstelwerker, of zij reikt toe uit, zij denkt toe, oké, kom ik wat de kans. En zij bevindt dan op die 23e maart 2015 bevindt zij bij een kerkdienst. Want dit is waar die herstelwerker of die oplossing waar zoals allemaal moest worden gezegd. Oké, zij is door haar in en hij breekt een oomblik aan wat hij moest nou voor haar vragen. Oké. Ik moet ook maar nou mooi mezelf organiseren van emoties is iets wat de mens soms kan terughouden op bij zo ja. Kom eens wat dan weer. Ja, ze bevindt daar in die kerkdiensten en die spreker vraagt over de microfoon. Geloof jij dat Jezus Christus voor jou gesterven heeft en opgestaan uit de doden? En zo zijn we staan en heel goed als vallen ze afgrond toe. En zo moedeloos en zo krachteloos als op de grond. Als er nog een kleine beetje kracht over om een ja uit te krijgen uit de mond. Diep uit de binnenste uit die plek uit van, kan niet meer, nee. Het is klaar, kom hij. En boom, zei ze ja. En waar hij daar nog gebeurt is, zij besluit maar om uit die gaten te komen wat ik is. En voor wat ik nog van mezelf zie in de toekomst, ga ik nou een kans wat met die herstelwerker. En zij komt leren uit dacht dat die herstelwerker zijn naam is Jezus Christus. Oké. En dat is hoe die spreker die herstelwerker voorgesteld. Of die restauratieman. En nee, wacht, dat kan nog toch. En toen denk je, ik is diep, like, ja, die jong. Dat wordt gevaarlijke woorden, nee, dat is zo niet. Zo, kom maar wat bij herstelwerker, zo ja. Herstelwerker. En zuster is binnen, zuster zei, yes. Mijn laatste beetje kracht. Zo. Wat ze ja, ze doet zo onmiddellijk ingestemd dat zij nou niet meer op haar eigen krachten gaan staan maken. Maar zij gaat nou die herstelwerker die beheersen van haar leven. En zoals ze nou begin haar verhouding bouwen of het paadje te stappen met die herstelwerker, leren die herstelwerker, die sprekers wat daar omrangen zo en moest nou haar paadje beginnen lopen. Zei die spreker in een van die diensten waar daar nagevolgd dat, maar die herstelwerker het een manier van om voor jou te geven wat je in je hart draagt. Nou die zuster heeft de dingen in haar hart te dragen, zij wil een wijzer wezen. Oké, dus kom. Mannen, jullie delen mooie vragen, jullie moeten gewoon die zaakje afhandelen. Zo, even niks worry. Alsjeblieft. Audi, nee, op, wil niks worry. Gaan gewoon terug, kamer toe.
Jadi sal nou by hulle wees dat jy gewoon net die klaar maak. Ja, very funny. Goodbye. Ay, di mana? Ay, dan net moest je maar advertentie breakfast winnen, want di mana? Nou ja, oké. Zo, toen werd die is toch wel gekomen van, ja, maar de eerste jaarwerker, hij kan voor jou helpen om voor jou te geven wat in je hart ronddraait. Ik zeg, dat moet nog alle jaren zeggen, joh, maar als ik maar net kan onderwijzer gehad worden en alles. Oké. Zoals zij, dank toe, aan de kans wat, en zij bang werd toe naar die eerste jaarwerker. Dus ze zei, nou, ik was zeggen, je kan die en die voor mij doen. Zo, kom eens doen het. Zo, dat laat me nou om de volgende schriftmodellen te delen. Die, ik zeg, ja, die herstelwerker, dat moet nog bij machten om voor jou te geven wat in je hart is. Ja. Maar die herstelwerker het een proces, kan ik zeggen, waarmee je werkt, of het een plan nodig om voor jou te geven wat in je hart draagt, wat je bij je graag wil hebben. En zijn plan is die woord van God. En hij hemzelf is die woord van God. Zo, toen werd zij voor hem gezegd, ja, maar die is wat ik bij je graag wil hebben, dat is wat in mijn hart is. En hij heeft toen voor een woord gegeven, voor beloven dat ja, jij zal de begeertes van je hart krijgen. En hij geeft toe voor haar zijn plan. En zijn plan, het begin, en zijn plan is opgetekend voor haar geweest, voor haar specifiek nou, in Job 37. En ik ga ons vele lezen, jullie kan hem zelf ook lezen weer, ik op jullie eigen tijd. Of net weer van mij vrij, maar kan net weer een beetje uitbreiden of praten over die, wat je genoemd hebt van Job 37. Zo, als je pijn niet, maar nooit twijfelen, onze samen dan, also nou onze samen dan, ik kan een klomp goed praten die kan, maar het gaat niet, kan ik zeggen, niks vanaf komen, als we zien, samen, hoe kan ik zeggen, probeer uit te figuren voor samen en ook ons dan samen met God, om het uit te figuren, net om te zien, maar hoe kan ons maken om die dingen te laten werken. Zo. Nou, ik mezelf heb nog geleerd al dat tussen, als je samen is, hij vraagt mooi voor ons altijd in de vergadering samen. Toen beweeg samen, wees een eenheid. En ik geloof in mijn hart, zoals net, unity het een manier om, als een posterboy voor trust, man. En het is bijna moeilijk om iemand te vertrouwen. Je weet zelf, die naaste van die naaste aan jou. Het is bijna moeilijk om iemand te vertrouwen, maar als je rettig een eenheid is, dat die helpt ook om, kan ik zeggen, hetgeen ik een mooi toonbeeld af voor vertrouwen, man. Zo, toen, op 37, dan begin ik beven en gaan mijn hart aan die ruk. Hoor hoe bolder die stem van God, hoe dreent het uit zijn mond. Hij laat het losbreken in de hemelruim. Hij laat het blits tot bij de uithoeken van de wereld. En dan komt de donderslag. God laat zijn machtige stem horen. Hij stuurt die onweer in volle kracht wanneer hij zijn stem laat horen. Met zijn stem laat God machtige dingen gebeuren. Wat weer daar zo? Met zijn stem laat God machtige dingen gebeuren. Hij doet grote daden en ons begrijpt het niet. Jullie kan niet de rest van 37 gaan lezen zo. Maar ik ga haast op. En ik wil die
soveel as moontlik probeer dat die prentjie van kan sien van God se stem. Sien kyk soos die oor die voice note as 'n stem. Nee, en ek het julle gesê probeer om nie te konsentreer op die persoon nie, maar try om te sien dat dit is nie die persoon wat praat, dit is God wat deur hom praat. Nee? So as jy die Here deur sy stem laat hy magtige dinge gebeur. Hey, ons kom na kant toe nou, né? Okay, so daai is nou op 37. Nou gaan ons weer tot by Esegiel 37. Nou, mense, ek gee nou die skrifte, dis nie goed wat ek gaat uitpluk het. Sommige nie. Jy wil nou 'n fancy geestelike boodskap deurgee, want jy wil nou iemand oortuig om sy hart vir die Here te gee. Nope, not a chance. Ek het letterlik gebid because ek het die Here, ek sê nou ek, maar die Here het vir my like gesê my kind as storytyd. Nou storytyd by my beteken as hy gae hoor of iemand wil doen storie, weet ek okay. Ek moet iets op WhatsApp sit. Want as iemand die Here is besig. So ek moet iets op WhatsApp sit. Maar dan moet 'n storie vorm wees. So dan moet ek nou heeltyd nie Here praat en sê ja, om nie maak, wat moet ek doen? Is dit 'n videoetjie? Hoe? Want ek sal nooit enige ding op WhatsApp los en vast opleiden nie, want dis tyd mos. Ek weet nie hoe hulle voel, maar kan nie net 'n ding sommer net so gooi en as jy 'n doelie, 'n doel agter dit, of as jy 'n spesifieke boodskap wat moet uitgaan nie. So ja, dis maar nou dat en dan toe probeer ons nou ja Here, wat het nou weer vir die suster gesê, want ek het die hele pad saam met die suster moet alles, ek het alles like ek het 'n veranderde sheet soos hulle nou sal sê, ek het alles like gesien, alles afspeel die hele tyd oor die 15 jaar, maar nou waar ons nou trek is dis van 2015 af, so dit is nou sê so ja ja 2015, maar die skrifte het ons nou agterna gekom, want dit is nou hoe God moes nou ook met die suster gepraat het, en sy het ons nou gesê ja, ek glo en ek weet jy kan herstel en alles, en toe sê ons nou maar hoe te werk gaan, en toe begin jy die skrifte nie goed by te kom om te ondersteun wat hy mee besig is, okay, en toe sê hy vir die eerste weer so pause, want ek kon nou weer so 'n ding wat so opstoot na die keelse kant toe. Okay, ek is nou weer terug. Okay, Esegiel 37. En die opskrif sê, ek sal julle terugbring. Okay, so die mag van die Here het in my besit geneem en my deur die gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene, die Here het my om die bene laat loop, en ek het gesien daar is baie bene in die laagte, en hulle is baie droog. Toe vra hy vir my, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek het geantwoord, nee, dit weet net U, Here my God. Hy sê toe vir my, tree op as 'n profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, droë bene. So sê die Here, my God, vir hierdie bene, ek gaan gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. So, ek gaan net daar stop, ek kan weer verder gaan lees alles daar so. Maar nou, wat so kragtig is vir my, né? Nou die gees sê vir my, né? Plaas 'n uitnodiging op jou WhatsApp en vra vir die broers en die susters, is daar iets wat die gees vir jou sê, vir julle sê, wat julle kan byvoeg om die storie meer krag te gee, bietjie meer oomf te gee. Nee, hoekom het vir my so, is net
onbeskryflik man, want die knegt weet van geen kant af wat gebeur het oor die tydperk van 15 jaar. Ja. Maar die skrif wat hy gee, ja, 15 jaar later, is aan dieselfde, of het sluit dan aan by die skrif wat die suster ontvang het in die laagte tydperk. Ja. So, om weer net het nie duidelik te maak, maar net om te sê dat soos in, wie is die herstelwerker dan, dat hy soos in, hy praat 15 jaar gelede, hy praat weer, nou, hy praat weer, daai dan, hoe werk dit? So, oké, ek stop hem gewoon weer, ek ga nou verder praten.